Met die volgende gedig wil ek graag alle mammas en ook pappas bemoedig om nooit op te hou om te bid nie. Om te weet dat gebed verander sake. Wanneer 'n mamma neersak en bid. Die stilte in die troonkamer van God, die almagtige hemelse Vader, word gesteur deur die geskuifel en opgewonde gefluister van engele. God se Vader oë speur deur die hemelruim, skeur deur hemelliggame, deur berge en heuwels, deur bome en mensgemaakte strukture. Die Skepper kyk na sy engele wat in afwagting voor hom staan. Kyk na sy seun, die verlosser van die wêreld, Jesus Christus, aan sy regterhand. Op aarde sak 'n mamma in die nagdonker in stilte op haar knieë neer. Die verslete en kleurlose klere aan haar liggaam van jare se dra en wegbêre, weeg nie op teen haar gebroke hart en stikkende siel wat gereed maak om tot God, haar Vader, te bid nie. Die geprewel uit haar mond is sag, so sag, onhoorbaar vir mense oor, tog haar gebed skeur die nagstilte oop. Bars deur die versperring bo kan haar en skeur die hemelruim. Dit bars weg van die aardse bedrywighede. Haar smeekstem blits weg, kragtiger as 'n gelanseerde vuurpyl wat wegskeur van die aarde. Die stem van 'n mamma wat neersak en bid, snel deur die hemelruim, verby hemelliggame en voor die sekondewyser 'n tik kan slaan, skeur haar gebed deur die Melkwegstelsel. My Here en my God, van ons Here Jesus Christus, ons Verlosser, help my. Ek bring voor U, o Heer, ons kinders, ons seuns en dogters uit U hand ontvang, voor U voete uit 'n stikkende en gebroke hart plaas ek hul neer, vol geloof en hoop in die liefde van U Seun Jesus, die Christus, ons Verlosser. Die stem van 'n mamma wat neersak en bid, vind troos in haar Vader se troonkamer. Kom na my toe, my kind, jy wie vermoeid en belas is. Kom, vind rus in my deur die verlossing wat my Seun Jesus vir julle gebring het. Die stem van 'n mamma wat neersak en bid, sy stem is soos een wat roep in die woestyn: maak die paaie van die Here reguit. Die oë van God kyk met ontferming na 'n hart van geloof, en op sy woord word aan haar, die geloofskind, die begeerte van haar hart gegee en vele meer. Wanneer 'n mamma neersak en bid, wanneer sy in opregtheid tot God, die Vader, roep, dan vind sy rus in die troonkamer van God, die almagtige hemelse Vader, ons Skepper Heer. Wanneer 'n mamma neersak en bid, dan luister 'n omgee Vader vol van ontferming na sy kinders. Wanneer 'n mamma neersak en bid.